Kom ons blaai vanavond in ons Bijbels naar die baie, baie kostbare brief Hebreërs. En wel hoofstuk 10, ons gaan net so'n paar verse saam lees. Hebreërs 10 en ons lees van vers 10 tot 14. Die hoofstuk gaan, als je dit nou leest, daar in die begin, dat die Oude Testament voor onze skaduwee is van die Nieuwe Testament. En al die offers wat in die Oude Testament gebring het, kon niemand tot volmaaktheid lei nie. Daarom moest daar oor en oor elke jaar opnuut geoffer word. En dit het alles heen gewys na die een groot finale offer van Jezus Christus aan die kruis, wat die sonde van die mens eens en vir altyd mee handel en dit wegdoen. En daar in vers 6 sê hy byvoorbeeld, brandoffers en sondoffers het u nie behaag nie. Dit was net skadiebeelde van die offer wat moes kom. Kom ons lees van vers 7 af. Toe het ek gesê, Jezus aan die woord, kyk, ek kom. In die boekrol is dit van my geskrywe, om u wil te doen, o God. Nadat hy hierbo gespreek het, slagoffer en spysoffer en brandoffers en sondoffers, wou u nie hê nie en het u nie behaag nie, wat volgens die wet geoffer word, het hy daarna gesê, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy neem die eerste weg om die tweede te stel. Deur hierdie wil is ons geheilig deur die offer van die lichaam van Jezus Christus net eenmaal. Elke priester staan wel dag vir dag om die diens waar te neem en dikwels dieselfde slagoffers te bring wat toch nooit die sondes kan wegneem nie. Maar hy het, nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God en wacht nou verder totdat sy vijande gemaakt is, een voetbank van sy voete. Want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. En ook die Heilige Gees gee aan ons getuienis, want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond wat ek met julle sal sluit na die dag, spreek die Here verder, ek sal my wette gee in hulle hart en in hulle verstand sal ek dit inskrywe en aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Want daar is nou vergifnis, ek verskoon, waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir die sonde nie. Wat 'n aangrypende perikoop in die woord van die Here. En ons gaan vanaand by vers 14 stilstaan, eindelijk by vers 10 en 14. En ek wil hê, jy moet baie mooi oplet. Kyk mooi wat sê vers 10. Deur hierdie wil is ons geheilig. Dit staan in 'n baie bepaalde tydvorm in die Grieks, wat ek vanaand bietjie sal verduidelik, is ons geheilig deur die offer van die lichaam van Jezus Christus net eenmaal. Maar vers 14 sê, want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. Dis twee aspekte. Ons is geheilig en ons word geheilig. Ek wil net voor ek die tema aankondig en voortgaan met die boodskap, wil ek net vir u om verskoning vra. Wat het hy gesondig, dink julle nou, nee, in julle harte? Wel, hy het vanmôre 'n tema aangekondig, iets wat ek baie huiwerig is om te doen. Want baie keer as jy 'n tema aankondig vir die aand, veral as jy met so'n reeksie besig is, dan gebeur dit in die middag as jy stil word, dan sien jy, wag, ek moet eers hierdie hanteer voor ek by daai kan uitkom. En het hierdie gedagtes vanmiddag vir my lewendig geraak en wil ek dit net eers graag, ek wil eers met die tafel net eers klaar dek. Jy gaan sit nie aan 'n half gedekte tafel en eet nie. So ons gaan net eers die tafel vanaand klaar dek en daarom gaan ons vanaand voort met vanoggend se tema, beginsels
verheiligmaking. En ons gaan kyk na nog drie. Goed, ons het vanmorgen dan stilgestaan bij die aard van heiligmaking. Wat is die aard van heiligmaking? Mag hy die God van vrede julle volkome heilig maak? Dis die aard. Die Here wil nie ons een bietjie heilig maak nie, hy wil ons nie halfpad heilig maak nie. Die aard is volkome heiligmaking. Lichaam, siel en geest, onberispelijk een dag, as die Here ons kom haal. Dis volkome heiligmaking. En ek is in die versoeking om vir u te vra, is u in, is u gewillig, is u reg vir hierdie pad, wat ek glo die Here met ons wil loop. Dis 'n belangrike saak hierdie broers en susters. En ons moenie dat hierdie boodskappe op watter manier ook al net by ons verby gaan nie. Ek glo die Here het 'n plan en hy het 'n doel met ons elkeen se lewe. En daar is nie een van ons wat kan sê, weet jy, ek is al volkome heilig nie. Daarom is die boodskappe vir ons allemaal, ek ingesluit, baie, baie belangrik. Die tweede het ons vanmorgen gekyk na die proses en die krisis. Nou, verkeerdelik dink baie mense, jy word gered, en dan is daar nou 'n proses van heiligmaking, en dan kom daar 'n krisis, die moment, die doping met die Heilige Gees, en dan is jy volmaak, dan kan jy nou maar in 'n leunstoel gaan sit, en jy het nou alles bereik wat jy moet bereik, en jy het nou aangekom en gearriveer, en gewat nog alles? Nee, nee, nee. As daar die krisis van heiligmaking in jou lewe plaasvind, dan begin die proses eintlik eers in alle erns. Dan kan jy werklik op die pad van heiligmaking met baie groter vrug begin vorder as voor die krisis van heiligmaking. So, almal van ons moet die krisis van heiligmaking, die doping met die Heilige Gees, daar die eerste vervulling met die Heilige Gees, almal van ons moet dit soek en ons moet dit najaag met alles wat in ons is, sodat ons van daar af die pad net nog met groter vrug en groter enthousiasme vir die Here Jesus kan stap. En weet jy wat is die eienskap van 'n gemeente wat met die Heilige Gees gedoop is en wat op hierdie proses van heiligmaking dan verder vorder? Dis 'n gemeente wat 'n uitverkoping aan Jesus gehou het van ons lewens. As die wêreld na ons kyk, dan is daar net een ding wat hulle kan sê. Daardie mense is uitverkoop. Hulle liggaam, siel en gees behoort aan Jesus. Niks vir hulle self nie. Alles vir hom. Mag ek weer vra, is ons bereid? Is ons gewillig? Is ons in? Dadelik, Here, ek kan nie. Heiligmaking is nie my werk nie, Here. Dis U wat in my werk. Dis die Here wat heiligheid in jou hart inwerk, sodat dit uit jou hart kan uitwerk na buite. Jou karakter, jou gesindheid, jou motiewe, jou gedagtes, jou woorde, jou dade, jou ontspanning, alles word geraak deur heiligmaking. En dit is baie belangrik. En dan het ons vanmôre gekyk na die weg van heiligmaking en het ons vir mekaar gesê, terwyl die Here nie presies dieselfde roete met elkeen van ons loop nie, met ander woorde, jy word gered en dan is jy 2 jaar in die woestyn en dan word jy gedoop met die Heilige Gees presies na 2 jaar en dan, nee, die Here werk nie met elkeen presies dieselfde nie. Party mense kom baie vinniger by die Jordaan uit as ander. Party mense word baie vinniger in hulle lewens gedoop met die Heilige Gees as ander. Anders, daar's mense wat worstel, daar's mense wat vra het, daar's mense wat, dis regtig vir hulle 'n stryd. Maar daar's een weg. En dit is die opdrag in Efesiërs 5 vers 18. Word vervul met die Heilige Gees. Nou ek besef, dat in vanoggend se boodskap waar ons begin het om die tafel te dek en waar ons vanaand aangaan om die tafel te dek, raak ons net aan hierdie onderwerpe. Dit, met ander woorde, in ons reeks tot aan die einde van Pinkster gaan ons baie dieper na al hierdie onderwerpe kyk en gaan ons dit deurtrap met die hulp van die Here
En mag ek vanavond die derde keer vra, is ons gewillig? Is ons bereid vir die Heere Jezus te sê, alles vir u, niks vir myself nie. Ek wil groei, Heere. Ek wil op hierdie pad wil ek stap. Nou, Dominee Woodford het verlede Sondag by die oggenddienst 2 kinderkies hier ten doop gebring. Jy sal sê, wat het dit nou met heiligmaking te doen? Kom ons kyk. Ons het gehoor dat die doop deur God vir ons gegee is as 'n wonderlike teken en 'n bewys dat hy, die lewende God, sy seun vir ons gegee het om sy bloed vir ons te stort, sodat ons deur sy bloed gered kan word. Ander woorde, vir die 2 seentjies wat verlede week hier voor die kansel ten doop gebring is, het die Heere God, die lewende God van hemel en aarde, persoonlik met sy teken van besprinkeling vir hulle kom sê, seens, ek wil vir julle 'n God wees. Julle moet vir my seens wees. Is kosbaar, nie? Is absoluut wonderlik. Hoekom hierdie roeping van God se kant? Hoekom sal die Heere hom met 2 klein seentjies in 'n sakrament van die doop kom bemoei? Hoekom? Ons word in sonde gebore. Ons bevind ons in 'n sondige staat. Ons doen sonde omdat ons sondaars is. Is nie andersom nie, jy word nie 'n sondaar omdat jy sonde gedoen het nie. Ons word as sondaars gebore en sien 'n mens sommer baie, baie vinnig dat daar is 'n sondige natuur binne in 'n mens, binne in 'n ou klein seentjie en 'n ou klein dogtertjie, wat van kleins af al woed. Nou, dank die Here, as 'n kind nog nie tussen reg en verkeerd kan onderskei nie, dan is die woord baie duidelik, dat die Here hou nie iemand aanspreeklik wat nie tussen reg en verkeerd kan onderskei nie. Baie duidelik. Ek gaan nie vanaand daaroor preek nie. En watter verantwoordelikheid het ons as ouers om hierdie klein goed van kleins af kinderlik eenvoudig, want weet jy, die evangelie, die Bybel sê die evangelie is vir kinders bedoel. Dis eenvoudig. Christus wil hom ook met kindertjies bemoei. En ek weet van baie volwassenes vandag wat as klein kindertjies tot bekering gekom het en gered is en wat uitstaan vir die Here. Dit gebeur. Maar nou is daar 'n interessante ding, nee. Ons sit nou met hierdie klein sondaartjies in ons huise. En ons kom dit baie vinnig agter. En al is hulle, veral jou kleinkinders, vir jou vreeslik oulik, kan jy nog nie by hierdie gedagte verbykom nie. Hulle is van nature sondaartjies. En dat is 'n wonderlike ding wat in ons huise gebeur. Dis nou beskaafde mense van wie ek praat. Kinders word opgevoed. Hulle leer van kleins af goeie maniere. Hulle leer om te onderskei tussen reg en verkeerd. Ek meen my maat baie vir my gesê. Daai kondensmelk is vir 'n tert wat ek wil bak. Nee, ek het 'n goeie opvoeding gekry, my maat my reg geleer. Maar omdat ek 'n sondige natuur in my het, het dit baie dikwels gebeur, dat wanneer sy die tert wil bak, dan het die hond die kondensmelk gaan uitsuig. Nee, dit is die verskoning wat ek aangebied het. Sien jy die hond? Nee, ek jok sommer, hoor, dit is nie waar nie. Ek sou nooit die hond die skuld gegee het nie. Net in 'n ligte lyn. Maar verstaan jy wat ek sê? Want jy sit met 'n sondige natuur, en nou het my ma die fout gemaak om te sê, wel, al het sy nie die fout gemaak nie, ek sou dit ontdek het. Maar sy het die fout gemaak om te sê, daar is kondensmelk, en dan loop ek daar voorby, en dan, ek weet, dis verkeerd.
my opvoeding sê vir my dis verkeerd. Maar as ek so die derde keer daar by die kas verby loop, dan is ek seker ek het nou net my naam gehoor. Pst, hieso, hieso, nee? En voor ek my kan kry, dan het ek die oopmaker en twee gaaikies, dan leek ek op my rug, weet, dit was my die lekkerste ding in die lewe. Ek kry nou nog die smaak, en ek moet sê, as Annikie taart te maak, is dit nog lekker om 'n eetlepel kondensmelk te haap, net om die herinneringe te kry. Goed, Dominee Woodford sê dit terloops nou vir sy kinders, hulle moet glad nie nou vir die dominee luister nie. Hy leer hulle nou baie verkeerd hier so. Goed, so ons leer wat is reg en wat is verkeerd. Hy het laasweek ook na die koekieblik verwys, baie wonderlik. En ons ontwikkel 'n sin van geregtigheid van kleins af. Dis 'n wonderlike ding, weet jy, as daar nie 'n ding soos opvoeding was nie, waar sou die samelewing vanaand gewees het met die klomp ongeredde mense wat glad nie tussen reg en verkeerd sou kon onderskei nie? Hoe sou die samelewing, ek dink die samelewing lyk al klaar erg genoeg met 'n goeie opvoeding. So as daar geen opvoeding was nie, hoe sou dit dan gelyk het? Die probleem is, in ons harte en siele is daar 'n ongelooflike trekkrag na die verkeerde toe, omdat ons 'n sondige natuur het. Die Bybel praat van 'n ongeredde mens as die natuurlike mens. Sonder God, sonder hoop. Jy kan dalk tussen reg en verkeerd onderskei. Jy weet dis verkeerd om te jaag. Jy weet al die dinge. Ons het laasweek hierdie kosbare boodskappe oor die gewete gekry. En jou gewete van kleins af vertel jou wat is reg en wat is verkeerd. So ons is geskape as morele wesens. Daar's nie 'n ding van dat 'n mens is nie 'n morele wese nie. Ons is morele wesens van ons geboorte af. En die opvoeding help om te leer wat is reg en wat is verkeerd. Maar wanneer 'n mens tot redding kom, dan ontvang jy 'n ander natuur in jou. En Petrus stel dit so mooi in 2 Petrus 1 vers 3, meen ek staan dit, immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien. En dan gaan hy aan en sê hy, waardeur ons deelgenote geword het aan die goddelike natuur. So by jou redding doen die Here hierdie wonderwerk en hy kom plant ook sy natuur in jou. En van daardie oomblik af, dis wedergeboorte, jy ontvang die natuur van God, jy word herskep, jy word nuut gemaak. En van daardie oomblik af wil jy vir die Here lewe. Wil jy vir die Here uitstaan? En raak hierdie sonde binne in jou, jou vyand. Dis 'n goeie toets om te toets, is jy gered of is jy nie gered nie. Het jy die natuur van God ontvang, wat sonde haat, en wat oorlog verklaar teen sonde in jou lewe? As dit nie daar is nie, is daar 'n probleem. En is die kans dat jy dalk nie met die Here deurgegaan het nie, baie, baie goed. Daardie dag, as jy gered word, dis nou 'n kons, 'n verkeerde persepsie wat mense het, hoor. Ek wil nou net gou hier in my Bybel kyk. Ja, hier sê. Baie mense sê, goed, ek het nou by die kruis uitgekom, ek is nou gered, hier is my kaartjie hemel toe, nou gaan ek op die lazy boy sit en wag dat die Here kom. Beteken niks vir die Here nie, lewe nie vir die Here nie, staan nie uit vir die Here nie. Waar is die goddelike natuur? Verstaan nie wat ek sê? Dit maak geen sin nie. Dit maak geen sin nie. Redding is nie net 'n kaartjie hemel toe nie. Redding is 'n verandering van jou menswees. 'N verandering in die sin van, nou wil ek vir die Here leef.
die natuurlijke mens verander in een geestelijke mens. Wat dier die gees gelei word en wat dier die gees beheer wil word. Maar tussen hierdie twee is daar hierdie strijd van die woestijn, waar jy is nou nie meer die natuurlijke mens nie, jy het nou een geestelijke mens geword, jy wil vir die Here leef, maar jy kry met Romeine 7 te doen, die goeie wat ek wil doen ek, en die slechte wat ek nie wil nie, dit doen ek. Ons gaan een hele boodskap net oor daai gedeelte met u deel, die vleeslijke mens, om die probleem vir u te verduidelik. En daarom is dit so belangrijk dat jij bij die Jordaanrivier in jou leven moet uitkomen, waar jij God vertrouw om jou te doop met zijn Heilige Geest, Handelingen 1 en 2. Is staan duidelijk daar geschreven. Ons hoeft niet te twijfel wat het is. Jezus beloofde, niet lang na hierdie dag nie, sal jylle gedoop word met die Heilige Geest. Dan lees ons net een paar verse verder, en toe die dag van Pinkster aanbreek, was hulle allemaal eendrachtig bij elkaar. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Geest. So die doping met die Heilige Geest verwijst naar daar die eerste vervulling met die Heilige Geest. En hieroor gaan ons ook een volledige boodskap met die deel in ons reeks tot aan die einde van Pinkster. En vrienden, broers en sisters, als een kind van God werkelijk die nabijheid van die Here wil ervaren, als jij werkelijk wil groeien in jouw geestelijke leven, dan kan dit slechts gebeuren door ware Bijbelse heiligmaking. En het u gehoor, Hebreërs 10 vers 10 en vers 14 sê, door hier die wil is ons geheilig, hoor nou hier kom dit, door die offer van die lichaam van Jezus Christus. Heiliging vind plaas door die offer van die lichaam van Jezus Christus. En hoor vers 14, want door een offer het hy vir altyd volmaak, dus die geheilig is, die wat geheilig word. Dit is baie kosbaar wat hier staan. En ons gaan daarna kyk. Maar het jy gesien in albei verse, koppel hy die heiligheid aan sy offer. Sonder Jezus, sonder sy kruisdood, sonder sy versoening aan die kruis, geen sprake van heiligmaking nie. Ons het ook vanmôre daarom daaraan geraak. Ek weet nie of jy al agtergekom het nie, om in hierdie krom verdraaide, sondige, samenleving waarin u en ek vandag in 2022 lewe, oor lewensheiligheid met mense daar buiten te praat, is om te veroorzaak dat mense jou snaaks aankyk. Wie is jy nou eindelijk? Denk jy, jy is beter as ons? Nee, dis die eerste reaksie. Weet jy dat hierdie boodskap van lewensheiligheid is so vreemd op mense net hier om ons se ore, kerkmense, liewe broers en susters, wat van hierdie boodskap niks weet nie, wat jou met 'n frons aankyk, wat vir jou sê, is jy van 'n ander planeet af, waar kom jy vandaan, wat gaan met jou aan, het jy nie meer vasgehardloop? Deesdae praat selfs die kerke nie meer oor heiligmaking nie. Een dominee van een ander kerk het reguit vir my gesê, hy wil niks van Andrew Murray weet nie, want Andrew Murray was wetties, omdat hy heiligmaking gepreek het. Dit is verskriklik. En daarom is het so belangrijk, want weet jy, dit is net wanneer die mense daar buiten dit in ons levens gaan sien en gaan ervaar
en die kracht van Godse geest deur ons na hulle toe vloei, dat ons hulle vir die Here Jesus sal kan wen. Is geen andere manier nie. Jy moet nou vanaand hoor, al sou ek die beste redenaar onder die son wees, al sou ek die beste argumente kon voer, al sou ek die beste ooredingsvermoë op aarde hê wat enige iemand kan hê om ander mense te ooreed, kan ek as mens niemand ooreed om Jesus Christus as sy of haar saligmaker aan te neem nie. Niemand. Dis net die Heilige Gees deur 'n geesvervulde lewe. Ons gaan praat oor die disippels voor Pinksterdag en na Pinksterdag. En jy sal die verskil baie duidelik sien. Ons gaan praat oor Handelinge 1 vers 8. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en dan sal julle my getuies wees. Voor dit het Jesus vir hulle gesê, luister julle ouetjies, gaan sit in die binnekamer en wag. Jy praat met niemand oor my voor jy nie met die Gees van God vervul is nie. Want dieselfde evangelie deur 'n ongeesvervulde lewe kan mense wegstoot. Dis net die krag van die Heilige Gees. Nou maak het ons nog eers bang, nê? Is hy nog in? Is hy nog met my? Is hy nog bereid? Is hy nog gewillig? Het hy nog vanaand die begeerte om te sê, Here, die wêreld om ons gaan verlore. Bekerings het so skaars geword soos hoendertande. Is ek daarmee tevrede? Is u daarmee tevrede? Ek dink nie ons is nie. Dink nie ons kan wees nie. U ken my baie geliefde vriend Arjan Baan van Nederland goed. 'N vurige man. Maar eintlik 'n baie eenvoudige persoon. En hy was ongered, kerkmens, ongered, toe met hy Amerika toe vlieg. En hy was 'n student wat veearts en heikunde studeer het, hy gaan nou 3 maande in Amerika werk. Maar hy is nog nooit in sy lewe gevlieg nie en hy is so dood bang vir 'n vliegtuig. Hy sê, toe hy in die lughawe instap, toe slaan die koue sweet hom uit van sy kroontjie tot sy toontjie. Hy is daar in die badkamer in. Hy maak die deurtjie agter hom toe, hy is daar in die badkamer op sy knie en hy roep na die Here. Hy sê, hoor nou nie, 'n kerkmens, 'n toegewyde kerkmens, wat Sondag vir Sondag in sy swart pakkie in die kerk sit. Daar het hy groot geword. Hy roep na die Here, hy sê, Here, as daar 'n God in die hemel is, en u bring my lewendig terug, sal ek my lewe met u regmaak en skik. Kom in Amerika, vergeet alles wat in die toilet gebeur het. 3 maande jolyt, saam met die vriende, onder pa en ma se oë uit alles. En weet u, die aand voor hulle terugvlieg, toe herinner die Here hom aan 3 maande terug daar in die badkamer, in die cubicle. Ja, Arjan, jy het 'n belofte aan my gemaak. Dis nou sulke tyd, jy gaan môre aand terug. Hy getuig dat die koue sweet hom weer uitslaan. Sy vriende het weer gaan uitgaan, hulle het gaan alles doen wat hy elke aand gedoen het. Hy sê vir hulle, nee, hy gaan nie vanaand saam nie. Hy sit daar in daai sitkamer. En so pragtig soos die Nederlanders sê, hy sê, daar lê 'n krant op die tafel. Dis nou 'n koerant, 'n krant. Hy sê, en hy begin deur die koerant blaai, en toe bladsy 2 kom, toe sit links en regs groot foto's, artikel, vliegtuig, ongeluk, almal sterf. En hy val daar op sy aangesig neer, en hy roep na die Here, en hy sê, Here, God van die hemel, red vanaand 'n sondaar se siel. Ek kan nie so aangaan nie. En die Here red hom kragtadig. In Amerika, op die sitkamermat, red die Here hom kragtadig.
hy ervaar toe die strijd. Die goeie wat ek wil, doen ek nie, die slechte wat ek, hy sê, daar het 'n verandering plaasgevind, sonde is nou my vijand, ek haat sonde, ek wil nie sonde doen nie, en iemand sê vir hom, gaan Dordrecht toe, gaan soek vir oom Leen van Valen op, praat met hom, hy sal jou help, en hy kom by hierdie dierbare kind van God, Leen van Valen, in sy tachtigs, en hy deel sy probleem, en oom Leen van Valen sit so stapel van Andrew Murray se boeke, in Arjan Baan se hande, hy sê, hier is jou antwoord, vat jou Bybel, vat hierdie boeke, gaan soek God, dit is die antwoord, wat die ou godsman vir hom gee, en Arjan se getuienis is beskikbaar, die einde van 'n dubbelhartige lewe, kan dit gaan luister op YouTube, dink dis daar, anders het ek het op skrif, ek kan dit vir u deurgee, waar die Here vir hom wys, Arjan, dis alles of dis niks, Arjan, dis 'n volkome oorgawe aan my, of dis geen oorgawe aan my nie, en Arjan Baan vertrou God, om hom te vervul met sy Heilige Gees, en hy gaan deur, die eerste dag na dit, hoor nou hier, die eerste dag na dit, kom die gedagte by hom op, ek moet Jesus met ander mense deel, lieve broers en sister, hy het geen mentor gehad, hy het niemand gehad nie, hy het niemand geken, wat hom kan help nie, ons praat van 13, 14 jaar terug, hy gaan huis toe, hy gaan sit op sy rekenaar, hy maak 'n strooibiljet, hy huur 'n saalkie in die dorpie waar hy bly, en hy sê, vanavond 7 uur, 8 uur, is hier 'n reformatoriese appelavond, so met ander woorde, al die reformatoriese mense moet kom, is 'n reformatoriese avond, dit gaan nie iets anders wees nie, dit gaan nie iets snaaks wees nie, maar daar gaan 'n appel op jou gemaak word, hou vas aan jou sitplek, daai aand red die Here 60 jong mense se siele, 60, en hy vier begin loop in Holland. Hulle het 'n Bybelskool gestig, waar hulle disipelskap doen met jong mense wat tot bekering kom elke tweede Saterdag. Dis die Philadelphia Bybelskool. Daar is die afgelope 14 jaar, elke jaar 85 jong mense deur daai Bybelskool. Hulle het nou die voltydse sending Bybelskool begin, 2014. Die Here het hulle 3 jaar terug met 'n kosbare, pragtige gebou geseën, wat hy vir hulle gegee het. Wonderlik. In hierdie gebou is daar soveel aksies, daar's stichting Hart voor het Gesin, waar daar voltydse arbeiders, uit hierdie jong mense wat tot bekering gekom het, nee, voltydse arbeiders wat hulle toespits op gesinne, die bearbeiding van gesinne, om Jesus te vind, en Jesus die hoof van julle gesin te maak. Ek het die voorreg, ek gaan oor bietjie meer as 'n maand, gaan ek 'n aand van Hart voor het Gesin toespreek, in Nederland. En ek, hoekom vertel ek het vir u, om Arjan op te hemel? Nee, Arjan is niks. Hy is die eerste een wat vir u sal sê, ek ben niks. Ek is niks. Jesus is alles, en die krag van die Heilige Gees is die verskil, dit maak die verskil. So kom ons kyk vanavond na nog 3 gedagtetjies, die eerste, en ons gaan baie gauw maak, die grond van ons heiligmaking, en ek dink dit is baie duidelik in vers 10 en vers 14, deur die offer van die liggaam van Jesus. Dis die grond van ons heiligheid. Heiligmaking is op geen ander plek geleë as in die bloed van Jesus nie. Ons moet dit op geen ander plek gaan soek nie, en dit op geen ander plek vind nie. Ek wil vra of u sal saamwerk. Ek gaan 'n reeltjie sing, en die van u wat die liedjie ken,
antwoord mij met die antwoord van die liedjie. En ik denk meeste van ons ken die liedjie. So die van jullie wat om ken, moet nou saamwerk. Het gaan dan vreselijk lyk as ek die reeltjie sing en daar kom een doodse stilte hier oor die kerkgebouw vanavond. So Ansie, as die ander nie saamwerk nie, asseblief hoor, dan moet je hard sing. What can wash away my sin? Ik ken die antwoord. Net die bloed van Jezus alleen kan mij red en kan mij heilig. Deur die nieuwe geboorte wat uit God plaatsvindt, op grond van Jezus' bloed, wat my hele wezen veranderd, wat van mij een nieuwe skepsel gemaakt het, wat Godse natuur in mij kom inplant het, wil ik voor u lees wat sê Openbaring 1. Kom ons lees eerst net Efesiërs 1 vers 7. Hij sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rijkdom van sy genade. Verlossing is deur die bloed, ons sien dit. Openbaring 1 vers 5. En van Jezus Christus, die getrouwe getuie, die eersgeborene uit die dode, die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed. En dan, en ons gemaakt het, vat gauw in jouself en sê, hy gaan nou van mij praat as ek een kind van God is. Dit wat nou hier kom, spreek van mij als ek een kind van God is. Dis wie ek is. En ons van ons sondes gewas het in sy bloed. En ons gemaakt het, wat? Konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlijkheid en die kracht tot in ewigheid. Amen. Is dit nie mooi nie? Ons is een groep konings en priesters vanavond. Dit moet ons nie grootkop gee nie. Dit gee ons werk. Ons het die taak as konings en priesters. Ons moet heerskappy voer oor sonde. En ons moet geestelike offers bring wat aan hom welgevallig is. En om konings en priesters te wees, deur die bloed van Jezus, eis van ons een heilige levenswandel. Dit eis dat ons op die pad van heiligmaking sal wandel. Daarom die grond van heiligmaking, die bloed van Jezus, niks anders nie. Alle eie pogings is werke, werke heiligheid. Dus, dis soos nagemaakte vruchte. Het beteken niks, dit lyk mooi en dis dit. Kan het niet eet nie, jy kan het niet proe nie, dis plastiek. Die tweede gedagtekie vanavond, ons is nog steeds bezig om oor beginsels te praat, wil ek net met u praat oor, en ons gaan nou vers 10 en vers 14 van mekaar onderskei in Hebreërs 10. Vers 10 praat van positionele heiligmaking. Hy sê in vers 10, deur hierdie wil is ons geheilig. En die tydvorm waarin dit staan, is die perfectum, dis 'n verlede tydsvorm, afgehandel in die verlede, ons is, kind van God, jy is in Christus volmaak geheilig. Jy is volmaak een kant gesit, jy is daar vir sy gebruik, jy is sy eiendom, jy is in Christus volmaak geheilig. Dis jou positie in Christus. Dis ook om ons het positionele heiligmaking noem. Kan ek dit met 'n illustrasie probeer verduidelik? As 'n klein babietjie gebore word, stem jy met my saam? Hy is volkome mens. Hy is positioneel volmaak 'n mens. Hy het vingers en tone en oë en ore en alles. En in daardie mensie is daar die potensiaal
om een groot succes van zijn leven te maken of haar leven, of om een groot mislukking van zijn of haar leven te maken. Die potentiaal is daar. Die potentiaal om een groot succes te maken, komt van God af. Die potentiaal om een verschrikkelijke groot mislukking te maken, is ongelukkig ingeboren. Zonde. Maar dat is een mensie. Maar ons kan niet zeggen, oké, babietje is nou geboren, hij is nou een mensie, hij is volkomen, hij is volmaak geskapen, wonderlijk, wonderlijk. Ja, prijs die Heere, dit is wonderlijk. Maar dat kan niet daar blij nie. Die positionele mensheid moet nou ook groei. Daar moet nou groei plaasvind. En soos wat een kleinkie groter word, vind daar hierdie wonderlijke groei plaas. Nou, ons is geheilig door die offer van Jezus Christus, net eenmaal. Dit is dan nou die positionele heiligmaking. So ons is nou soos die babiekie wat geboren is. Hier is ons volkomen kind van God, volkomen gered. Jy is op pad hemel toe, die Heer het jou gewas in sy bloed, en jy het al die potentiaal om nou meer en meer soos Jezus te word. Maar het gaan nie automatisch gebeuren nie. En dit bring ons bij praktische heiligmaking. Dit is nou die babiekie, hy is mens, maar hy moet ook mens word. Verstaan jy dit? Jy is mens, maar jy moet ook mens word. Dis hoekom ons ouers het wat ons opvoeding gee. Dis hoekom ons onderwijzers en docenten het wat ons leer, wat ons opvoed, wat ons verstand uitbreie, wat ons, ach, dis wonderlik. Nee? En so ook is daar positionele heiligmaking, jy is volkomen kind van God, jy is heilig door die bloed van Jezus, maar jy moet nou ook heilig word. En dis ook om ons vanmorgen gelees het, mag hy julle volkomen heilig maak. Dit staan in die presence. Beteken, dit moet aanhou gebeur. Hy moet aanhou om ons heilig te maak. Ons moet dagelijks groei in ons heiligheid. Ons moet dagelijks een keuse maken voor Jezus. Ons moet dagelijks toeneem. Vers 14. Want door die een offer het hy voor altijd volmaak. Dat is die positionele heiligheid. Ons is heilig, volmaak. Die wat geheilig wordt. Prachtig. Ons kan niet net positioneel heilig wees en sê, wonderlijk, ik is weer geboren en ik blijf nou maar net daar in die positie. Ga mij nou in een kluis toesluit. Laat ik niet moontlik afwaarts kan groeien. Nie. Laat ik misschien die Here kan teleerstel nie, want dan het jy die eerste tree geneem om die Here teleer te stel. Als je jezelf in een glaskas gaan toesluit. Dit is die eerste tree op achteruitgang. Daar moet groei plaasvind. Daar moet heiligmaking plaasvind. En word ons dan ook dagelijks in die praktijk geheilig. Dit wat Jezus voor ons gedoen het, moet ook praktisch in ons levens nou tot vervulling kom. Daar moet levensheiliging plaasvind. En levensheiliging is een proces van aflegging en opname. Die verkeerde moet afgeleid worden en die goede moet opgeneem worden. Gaan lees bietjie vanavond Kolossense 3. Hy sê ons lede op aarde, dis die verkeerde dinge, hoerery, ontug, al die lelike dinge, moet ons doodmaak. Dis die meest radikale vorm waarmee jy met iets kan deel is, maak het dood. En dan sê hy ons sociale verhoudinge met mekaar, moet ons woede en geskreeuw en laster en al die goed moet ons aflê. En dan moet ons met Christus bekleed. Dis praktisch. Is praktische heiligmaking. Dit behoort elke kind van Godse diepste, grootste begeerte te wees. Te wees soos Jezus. Te wees soos Hij. O, ek verlang te wees soos Hij. So belangrijk. En dis daarom dat die wat in Christus geheilig is en volmaak is,
volmaak gered, moet nou ook praktisch in heiligmaking toeneem en groei. Het is die uitwerking van heiligmaking in ons levens. Hoor wat sê 2 Korintiërs 7 vers 1, en ek gaan hiermee afsluit. Terwijl ons dan hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons ons, hoor nou, hoe stel ons ons tot beskikking van die Here vanaand? Terwijl ons hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons ons van alle besoedeling van die vlees en die gees reinig, en laat ons die heiligmaking in die vrees van God volbring. Ons het vanavond en vanochtend stilgestaan bij 6 beginsels van heiligmaking. So ontzettend belangrijk, en ek gaan net terugblaai, en dan gaan ek hulle net weer noem. Ek is nou net bang, ek raak die mekaar. Die aard van die heiligmaking waartoe die Here ons roep, volkome heiligheid. Ons het om, ne? Dan is daar die baie duidelike proces en die krisis. Die doping met die Heilige Gees. Die eerste vervulling met die Heilige Gees. Ons gaan in detail hierna kyk. Dan is daar die wonderlike weg van heiligmaking. En die weg is nie in onszelf nie, dis nie in eie krag nie, dit is word vervul met die Heilige Gees. Die grond van ons heiligmaking, waarop grond ons dit, waarop baseer ons dit? Die offer van Jesus. Niks anders nie. Dat is die positionele heiligmaking. Ek is volkome geheilig die dag van my redding. Deur sy bloed is ons geheilig. Maar dan is daar die praktische heiligmaking. En ons gaan dan nou van volgende zondagochtend af, gaan ons dan begin stilstaan by praktische heiligmaking. Want die is nie een dogmatiek klas nie. Ek gaan nie hier een dogmatiek lesing oor heiligmaking gee nie. Ek wil nie ons by die praktijk uitkom. Daar wat het saak maak, daar waar een ek vir die Here kan sê, dis die lewe wat ek begeer, Here. Dis die lewe wat ek wil lewe. Ons jaarthema is alles vir Christus. Ons kan niks meer vir die Here gee as, Here, ek kan nie. Ek kan nie. Maar U kan. Hier is ek. Hier is ek. Heilig my. Werk met my, Here. Werk in my, sodat U uiteindelik deur my kan werk. Amen. Here, U woord is so wonderlik, so kosbaar. En ons wil as U gemeente vir U dankie sê, dat ons onder die geklank van U woord kan wees. Ek bid vir elke persoon wat in hierdie aand na hierdie boodskap geluister het, vanoggend ook. Hier in die kerkgebou, ook op webwoord, op Facebook en op YouTube. Dankie dat die boodskappe kan uitgaan. Dankie dat mense bereik kan word. En ons wil vanaand vra, Here, bereik in die eerste plek, U doel met my. Ek gaan vanaand die kringetjie om myself trek. En ek gaan vir U sê, Here, dis die ou wat hier binnen in hierdie kringetjie staan. Dis hy wat behoefte het aan meer van Jesus, aan Bybelse heiligmaking. En dan bid ons weier as ons kringetjie. Doen dit vir my broer. Doen dit vir my suster. Bring ons aan die oever van die Jordaanrivier. Bring ons uit die woestijn uit. Here, dat ons kan deurgaan, gedoop kan word met U Gees, waar die oorwinningslewe in Kanaan vir ons wag. U gaan met ons huis toe. Ons bid U beskerming oor elke een.
Ons vra ook, Here, dat ons in die week wat kom, oor hierdie saak veel sal gaan bid. U sal gaan soek. Stil word in ons binnenkamer en die koste bereken. Aflee wat ons moet aflee, doodmaak wat ons moet doodmaak. En ons op die weg plaas van volkome heiligmaking deur die bloed van Jesus. Dankie daarvoor, in uw lieflike naam. Amen.